Die dag van wonder of jy die nuutste musiek op 'n Vrydag aand in die sitkamer om die braai of sommer in die bed kan geniet, is amper iets van die verlede. Vanaf 1 April is daar 'n splinternuwe perd genaamd die Top 20 in die Kyknet stal. Ek gaan vanaf elke Vrydag aand seker maak, jy kry al die beste musiekvideo's net hier op jou gunsteling kanaal en dan sal ons daaroor gesels en ons sal ook gekuier word. So kyk uit vir die Top 20, dis 1 April om 9:00 die aand.